Innerlijke genezing. Hoe kan dit verkry word? Wat kan je doen om innerlijke genezing te verkry? Kom meer te weten oor die specifieke leerstellings van die Bijbel. Dit gaan oor die specifieke aspek of kwesties waarmee je te doen het. Verstaan en glo hierdie leerstellings. Kom tot een innerlijke besef daarvan. Als je bijvoorbeeld een enkelma is, wat nooit getrouwd is nie, of een weduwee, besef dat God die een is wat voor jou en jou kinders zal zorg soos een man en een pa, of al pa jou verlaat het, en of jou man gesterf het. Psalm 68 vers 6 leer je dan dat God de Vader voor die vaderlooses is. Die waarheid van Godse woord kan jou bevry van jarenlange lasten van angst, skuldgevoelens en hartseer, omdat dit dikwels gewortel is in die leuns wat ander jou oor die jare laat glo het. Johannes 8 vers 32 en Johannes 17 vers 17. Je zal dan leer dat dit niet moet is dat je voor allemaal wat je ken, vertel wat in jou leven gebeur nie, net om hulle van jou saak af te krijgen, of om hulle achting van jou te verbeter. Je hoeft bijvoorbeeld niet voor allemaal te zeggen dat jou bleskop te wijten is aan die chemotherapie wat jij ondergaan om jou kanker te behandelen nie, en nie weens jou mannelijke hormone nie. Ander mensen is diegene met die probleem, want hulle kyk neer op jou op grond van hul eie percepties van wat veronderstel is om te wees, of zonder om enige feite te ken. Hulle sal eindelijk sleg en skuldig voel omdat hulle jou gespot het vir jou kaalkop, wanneer hulle van jou ziekte bij iemand anders uitvind. Vul je verstand en hart met die Bijbelteksten, ten spijte van die leringen van sleutelteksten, is daar bijvoorbeeld baie wat probeer om die dingen te vinden wat Jezus beloof het op andere manieren en op andere plekken, behalve van hom. Dit is dikwels omdat hulle een specifieke vers ken, maar niet die betekenis daarvan ten volle verstaan nie. Vraag iemand om je te helpen verstaan wat dit in praktische termen betekent. Dit wil zeggen, hoe dit in jou dagelijkse leven toegepast moet worden. Dit zal je niet net helpen om die negatieve gedachten van Satan te werk nie, maar jou ook helpen om aan die binnenkant te genees. Een persoon hoeft niet diep asemhaling, meditatie en oefeningen soos die wat in yoga voorkomt te doen nie, op warm koole te loop tydens een motiveringsgeleentheid, na een boeddhistische klooster in Thailand te gaan om te leer hoe om een toestand van hoër bewustzijn te bereiken, te leer hoe om te mediteren terwijl hij zit met gekruiste benen en arms wat op zijn benen rust. Die Hindu-tempels te bezoek en te bad in die Gangesrivier in Indië, sekere frases oor en oor te dreensang, of bij een of ander kerk met heilige water besprinkel te word, om innerlijke genezing, bevrediging, vervulling, innerlijke vrede en verlichting te vinden. Je hoeft ook niet sekere tatoeëermerke op je lijf te maken, en jou lichaam met ringen of naalde deur te steek, om het toestand van geestelijke of goddelijke rustigheid te bereiken nie. Die rust vir jou siel word gevind deur na Jezus toe te gaan, sy ligte juk op jou te neem, en bij hom te leer.
As jy nie rus in Christus kan vind nie, kan jy nie rus vir jou siel vind nie. Anders as ander, plaas Jesus nie sy juk op jou nie. Jy moet dit op jouself neem, Matthews 11 verse 28 tot 30. Ten spijte van die vele weë waarop vrede beloof word, is die vrede wat Jezus gee, verskillend van alle ander. Johannes 14 vers 27. Hij is inderdaad die bron van vrede. Mensen kan om dus nie vrede gee nie, en dit is ook niet nodig dat hulle vrede oor hom wens nie. Baie heidene beweer dat hulle vrede het, maar wat is die aard of kwaliteit van daardie vrede? Sal dit de vader help deur die dood van sy seun? Sal dit de ma help deur die veelvuldige miskrame wat sy gehad het? Hoe lang duur die vrede wat hulle het, werkelijk? Die vrede van Jezus is duidelijk van een ander aard, want dit het een ander oorsprong. Dit is ook niet moontlik om ware verlichting deur ander maniere en op ander plekke te vinden. Nie. Psalm 119 vers 130 dui ook op die uitwerking wat die Bijbel op een verduisterde verstand het. Die opening van die woorde gee lig, dit maak die eenvoudiges verstandig. Van Genesis tot bij Openbaring, is daar baie Bijbelverse wat, wanneer jy dit lees, sal leid tot vrede, kalmte, tevredenheid en hoop. Dit is goed om een plakkaat in jou huis of zelfs bij je werkplek te vertoon, wat makkelijke verwijzings bevat na verse wat jij kan lees, wanneer jij oorweldig voel deur specifieke omstandighede of situaties. Dit verskyn voor of achter in baie Bijbels, en zelfs ook in ander christelijke literatuur. Begin om die Heere elke dag te loof. Lof en aanbiddingsliedere sal jou help om jou zwaar emoties te hanteer. Volgens Jesaja 61 vers 3, is dit wat nodig is voor gevoelens van mismoedigheid. Lof was ook een baie krachtige wapen waarmee God oorwinnings vir sy dienaars oor die vijand verseker het. Toe koning Josafat voor een menigte vijande te staan gekom het wat teen sy volk wou veg, was dit al wat God vir Josafat gesê het om te doen, om die vijande se nederlaag te verseker. 2 Kronieke 20 vers 22. Uit hierdie voorbeeld, is dit ook duidelijk dat die strijd die Heere sin is, maar die oorwinning is joune. Jy kan ontslaan raak van die pessimisme wat jou leven regeer. Dit gaan niet daaroor dat jy optimis word nie, maar om meer hoopvol en vreugdevol in die Heere te word. Terzelfdertijd moet jy nie al die negativiteit in nuusberichte en gedrukte media, op die radio en op televisie lees, kyk en luister nie. Dit sluit sekere soorte documentaire films in. Hou op ongereeld na werklike misdaadverhale en verslae te kyk, wat, al is dit interessant, aansienlik bygedra het tot jou toestand van depressie en angst.